Ja, dat is een mug. Ja, dat is een randstad, Britte. Ja, dus als je daar Newlands Forest, hier zo die kop, in de kop staat, dit is awesome, dit is cool, oh, onze bonnen is zo cool, wow. Wow, zo mooi. Dit is zo mooi, hè. Camera, kom terug. Camera, hier zo. Dit is amazing, ooit het mooi goed is, nou, dat ik denk aan de Heer het alles gemaakt. Ja. Dat ik denk aan de vers, dat is een vers in de Bijbel in Johannes, nou. En Johannes zei de volgende, hij zei, en die Heer was in het begin daar, nou, Johannes 1 vers 3 sê, alles het hier hom tot stand gekom. God het alles gemaakt. Ja, nie enkele ding bestaan, het sonder hom in stand gekom. Het bestaan sonder hom in stand gekom. Ja. Die Heer het selfs die grond, die gras, alles gemaakt. Selfs die grond. Alles, nou, en hy sê, hy het vir ons die licht gestuur, Jesus. Oh, hy het vir ons die licht gestuur, want hy, want jy ons vers ons altijd doen van Johannes 3 vers 16, ja. O, yes. Ja. Want sy lief het God die wereld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. So ons moet onthou, ons moet weet, Jesus is ons lig, ons moet ons lig laat skyn, en ons skyn daai lig. En ons moet kyk, as jy beweeg na, kyk in die bome, in die gras, ons mooi hond, wat die staan sonder kom. Kyk na die goed is om dan weet dat die Heer het alles gemaak vir ons. Hy het mooi gemaak. Nou, ja. Baie mooi. Ons nog vas opgaan julle. Ja. Is weer aan. Ja, kom ons doen dit julle. Ek kom nou, ek is vooruit. Ons sal jou volg.